Ons gesels vanoggend met Anjen en sy gesels oor haar splinternuwe enkelsnit vrystelling en die se naam is Bittersoet Ding. Nou Anjen, welkom in die program. Ons gesels met op Radio Fynbos. Hallo. Nou ons is bly jy's hier by ons. Nou vertel gou 'n bietjie vir my hierdie Bittersoet Ding. Wat was die skryfproses agter hierdie liedjie en wat beteken die titel vir jou persoonlik? Die skryfproses agter die liedjie was, ek het deur 'n moeilike tyd gegaan in my heel eerste verhouding laas jaar en dit was 'n manier gewees vir my om my emosies wat ek gevoel het, uit te laat en dit iewers te plaas, want ek het nie geweet hoe om my eie emosies te proses nie. Ja. Toe besluit ek, kom ek skryf dan 'n liedjie, want dit is die maklikste manier vir my om dit wat ek voel Ja. iewers te plaas. Ja. So dit was maar 'n emosionele proses gewees. Ja. En die titel Bittersoet beteken vir my soos in 'n verhouding, jy kry goeie tye en slegte tye, maar partykeer oorheers die slegte tye die goeie tye. Ja. En dat jy moet weet wanneer om weg te loop, al is jy nog steeds lief vir daai persoon. Dit is so mooi en dit is baie seer en baie sleg, maar dit is soos jy sê, dit is waardeur baie mense ook gaan en ek dink hierdie liedjie verwoord dan presies daai gevoel en ek dink baie mense sal kan relate daarmee. Sê gou vir my Anjen, jou musiek word baie goed ondersteun deur Artist Village. Hoe het hierdie samewerking jou gehelp om jou unieke klank vir Bittersoet Ding te vorm? Ek moet sê, wanneer ek werk saam met Ferdi en saam met Eugene Nel, ook Julen, julle ken hom as Julen, is my producer Ja. en Ferdi is my manager. Ja. Hulle maak my altyd so gemaklik voel wanneer ek soos Pretoria toe gaan en ek's in die studio, Ja. sodat ek myself kan wees en hulle het my, omdat ek gemaklik is dit makliker vir my om my eie klank te wys, Ja. want ek stres nie. Ja. So ek moet sê dit gaan oor dat hulle my altyd gemaklik laat voel en ek voel dat ek is rondom familie, nie soos rondom mense met wie ek werk nie, want ek moet sê hulle het regtig 'n groot gedeelte geraak van my lewe en hulle ondersteun my ook baie mooi. Ja. En ek voel dit is die feit dat ek gemaklik is by hulle het gehelp om dit was 'n gemaklike proses gewees met hulle om 'n Bittersoet Ding en op te neem. So omdat ek gemaklik was en hulle het vir my gesê wees kalm en so sing net wat ek voel en sit net my emosie daarin, het gehelp om die klank te skep van Bittersoet Ding. Ja, dis wonderlik. Nou ja, Anjen, jou Bittersoet Ding, die liedjie, het sommer dadelik groot aandag getrek en selfs op ontbytsake se bitter lekker top 3 geëindig. Nou het jy verwag dat die publiek en die media so vinnig positief hierop sou reageer of was dit vir jou 'n verrassing? Ek moet sê dit was 'n verrassing gewees want die liedjie was per ongeluk release. Hy moes eers 'n week later uitgekom het as wat hy oorspronklik het. Yes. En so die liedjie het uitgekom sonder enige bemarking. Ja. En dit was vir ons almal 'n groot skok gewees dat hy so vinnig attraksie gekry het van mense af. Ja. Want dit was soos die liedjie het nie bemarking gekry nie, soos hoe die mense geweet. Ja. En dit was net soos ek was verras gewees. Ek's baie dankbaar daarvoor, maar dit was 'n skok vir ons almal gewees. Ek hoor jou. Nou Anjen, sê gou 'n bietjie vir my, vertel so 'n bietjie vir ons net so vinnig, wie is Anjen? Waar het jy groot geword? Wat is jou toekomsplanne en jou drome? Ek is gebore in Klerksdorp. Okay. Ek bly al hier. Ek het hier gebly tot ek 3 was. Toe trek ons Nylstroom toe vir 5 jaar en toe ek 9 en ek was 8 jaar oud toe trek ons terug. En ek sal hier vir 10 jaar Okay. verder en nou studeer ek in Potchefstroom Okay. by die Pik. En ek wil baie graag my musiek my loopbaan maak vorentoe. Ja. En ek wil hê dit moet wees wat ek doen want ek is iemand wat mal daaroor is om op 'n verhoog te wees en my talente met ander mense te deel en terug te gee aan die mense. So. Met my talente en met wat ek skryf en ek voel dit wat ek skryf is wat mense mee kan relate. Ja. En ek voel ek gee terug aan hulle. Okay. En as dit nie gebeur nie, ek gaan
ek studeer BA sielkunde en toerisme bestuur, dan gaan ek op die groot MSc-skepe gaan werk as ek klaar gestudeer het. Goed. So, ons gaan maar kyk wat die lewe vir my inhou. Dit is Ja. alles die Here se plan, Ja, maar sover gaan die musiek baie goed en ons hou vir my ons hoop en ons bid dat dit werk uit. ja, En ons kyk net wat die Here vir my inhou, maar vir die res van die jaar, ons is klaar besig met my nuwe liedjie. Goed. So daar gaan 'n nuwe liedjie uitkom. yes. So die mense moet sit en hulle moet kyk, hulle moet kyk. Ja, maar dit klink vir my in elk geval klaar asof die Here agter hierdie ding sit, want as jy sê jy het nog nie eers bemark en dit gaan so goed, dan weet ons daar's iemand wat vir jou uitkyk. So ons is opgewonde saam met jou en ons vertrou dat dit sommer regtig baie goed sal gaan en dat jou drome regtig waar sal word. Maar dankie vir jou mooi musiek en hou aan skryf en dankie dat jy met ons gesels het hier op Radio Fynbos. Baie dankie dat julle met my gesels het. Bye.